Ja, hierdie is 'n moeilike een. Onthou, elke wiskunde juffrou wat wiskunde gee, kry haar 80 onderskeidingkies in standaard 6 en dink sy is die matriek wiskunde juffrou. En elke matriek wiskunde juffrou kry 80 onderskeidings in matriek en sy dink sy is die hoof. En so werk dit met rugby spelers. Jy rig jy onder 14 A span af en jy wen en volgende jaar dink jy jy moet die eerste span vat. Almal kan nie. Almal kan dit ongelukkig nie doen nie. Ongelukkig werk dit so, party ouens is goed met vaardighede, hy behoort by 'n standaard 6 span te bly. Party is goed met dissipline, hy behoort by onder 15s te wees. En dan kry jy die ou wat die druk kan vat en die ou wat die vinnigste besluite kan maak op die onmoontlikste tye. Want dis die ou wat jou Springbok word. Dis die ou wat jou, hierdie ouens wat stadige besluite maak, verkeerde besluite maak, hy bly by my speel. En dis dieselfde met rugby afrigting. Ons spanne wen, want ons het spanne gewerf en ons sit by groot skole en ons het elke jaar die bestes. En maar as jy nie kan vat wat voor jou staan en dit coach nie. Jy kan wie wees en jy kan gaan coach soos jy gespeel het, jy sal dit nooit maak nie. Gaan kyk wat voor jou staan, kyk wat sy DNA, kyk wat daai ou in hom het, gaan ontwikkel dit en sit dit terug in die spel en rig dit af. Want as jy dink jy gaan, as Victor Matfield dink hy gaan nou laat spring soos hy gespring het, maak hy 'n groot fout, want die ouens het nie sy DNA, sy spoed, sy visie, sy wat hy gehad het nie. Jy kan hulle vertel, but you got to coach what you see in the sign in the man in front of you.